Welkom terug by nog 'n episode van Das Media. Ek is Eckhart Vos en vandag op die nuus het ons nuwe VRL-leerders, twee verjaarsdae, 'n nuwe onderwyser, meneer Bart Oosthuizen, sport, eerste span keppies, koue weer en interskole. Baie geluk aan Carl Middleton, 'n graad 8 leerder, en Mia Labeskagh, 'n graad 9 leerder, wat tot die verteenwoordigende raad van leerders gekies is, omdat twee van die leerders uit die skool uit beweeg het. Die skool is baie trots op hulle. Die skool wil graag aan ons nuwe factotum, meneer Bart Oosthuizen, hartlik verwelkom. Bart is van Stilbaai afkomstig en het by Laerskool Volkskyk en Hoër Landbou Oudtshoorn skool gegaan. Hy was vir die afgelope 13 jaar factotum by Worcester Primêr. Na skool het hy vir 'n rukkie geboer en toe vir 'n hele aantal jaar in die hotelbedryf gewerk, waar hy die hoofonderhoudsbestuurder was. Bart het in 2019 met Karen Oosthuizen van Blind Factory in Stilbaai getrou. Hy is dus baie dankbaar om nie meer so ver van sy familie te wees nie. Bart is baie opgewonde om deel van die Dasse familie te wees en is reeds baie gelukkig by die skool. Zoe Michaels, 'n graad 8 leerder, was tydens die Junie vakansie saam met haar mede-kinderregering, monitors en kinderkommissaris op 'n leersame kamp. Die doel van die kamp was om seker te maak dat ons regering kindervriendelik en kindergesentreerd is. Zoe het belangrike mense in die parlement ontmoet soos Regan Allen, Ricardo McKenzie en Deidre Baartman. Hulle het 'n vergadering met die nasionale tesourier gehad waar hulle opinies oor hulle kindervriendelike begroting gedeel het. Zoe is ook bevorder na adviseur, so sy is nou nie meer met 'n gewone monitor nie. Die adviseurs is die 12 mense in die groep wat baie toegewyd is aan hierdie werk. Die skool is baie trots op jou, Zoe. Die afgelope 2 weke het Riversdal bibberende weer gehad. Soos almal weet, het die koue in Suid-Afrika getref. Dat voel soos Antarktika. Hulle Eers met die sport, muurbal. Anser Emma Geldenhuys en Esteban de Melo het tydens die Junie vakansie aan interprovinsiale muurbaltoernooie onderskeidelik in Kaapstad, Oos-London en Pretoria deelgeneem en puik presteer. Emma Geldenhuys speel in die onder 14 ouderdomsgroep vir die SACV span en speel op nommer 1 vir die A-seksie. Sy wen 3 van haar 5 wedstryde en hulle span eindig derde in hulle afdeling en wen 'n bronsmedalje. Anse Geldenhuys speel in die onder 16 ouderdomsgroep vir die SACV span en speel op 'n nommer 3 vir die A-seksie. Sy wen 3 van haar 7 wedstryde en hulle span eindig derde in hulle afdeling en wen ook 'n bronsmedalje. Esteban de Milio speel in die onder 19 ouderdomsgroep vir die SACV span en speel op 'n nommer 1 vir die B-seksie. Hy wen 2 van sy 4 wedstryde en moes toe ongelukkig daarna onttrek weens griep. Sy span eindig 4de in hulle afdeling. Die skool is baie trots op julle mooi prestasies. Nou met die netbal. Die afgelope vakansie was Langehoven bevoorreg om die netbal interdistrikte toernooi op Langehoven se gronde te hou tussen 3 en 6 Julie. Dit was 'n reuse sukses. Ons is hier met Emma Lee. En sê my, het jy al van tevore aan eerder netbal deelgeneem? Ja, ek het. En waar het dit plaasgevind? Hierso by Riversdal. En sê my, wat was vir jou beter, hierdie jaar se een of die vorige jaar? Die jaar was seker vir my beter. Okay, sal jy dalk vir ons bietjie meer uitbrei oor jou persoonlike ervaring? So dit was my baie lekker. Ons het eers in Heidelberg gebly en toe het ons geoefen hierso en toe Woensdag toe begin ons met die opening en toe speel ons en toe Saterdag toe speel ons op vyfde plek en toe wen ons. Ons is vyfde en dit was my baie lekker geweest. Sjoe, dis baie goed, baie geluk, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie. Hoërskool Langehoven het 'n nuwe tradisie begin. Al die eerste span rugby seuns en eerste span hokkie seuns kry almal keppies met hulle eie unieke nommers op. Die Cape Tities het in die winderige en koue weer 'n onderhoud met ons hoofseun Jordan se voorgehad oor interskole. Goeiedag, 2:15 is hier en vandag staan ek hier saam met ons hoofseun Jordan se voor. Soos almal weet, gaan hier baie dinge gebeur in kwartaal 3. Interskole byvoorbeeld. Is meester excited vir interskole? Ja, ek is baie opgewonde vir interskole. Dit is soos almal weet, dis my laaste. So jy wil altyd jou op hoogtepunt uitgaan. So sal maar alles my vermoë doen om net die beste interskole te maak wat ek moontlik kan. Maak die beste daarvan. Soos ook weet, gaan Massabank plaasvind. Ons gaan hier oor hardloop. Meester, laas jaar was Massabank baie lekker. Geef ons 'n bietjie inligting. Ek kan ongelukkig niks sê nie, maar weet net interskole week gaan lovely wees. Baie dankie dat julle gekyk het. Hallo? Hoërskool Caledon? Ja, dit is Hoërskool Langehoven. Maar wat, julle dink julle is beter as ons? Nee, luister gou hierso, choppas. Kyk, ons het hierso het ons rugby, het ons bekers hè. Ons het hierso hokkiebekers, netbalbekers hierso nê. En ons het al die bekers. Wat hierso nê. Dis 'n flip. Julle dink julle beter as ons hè. Hallo? Hallo? Jammer vir die onderbreking, maar ons as Dance Media span hoop julle het baie geniet en onthou om te like en subscribe. Bye.